Dag Graad 6. Ons begin dan met kwartaal 2 se werk wat gaan oor materie en materiale. So ons het al geleer dat alles in hierdie wêreld bestaan uit materie uit. OK. Materie het drie fases waarin dit voorkom. Materie is die tafel waarby jy sit, die klere wat jy aan het, die tas wat jy ronddraai van periode na periode, of die boek wat voor jou is. So alles, letterlik alles bestaan uit materie uit rondom ons. So materie is materiale en materiale is materie. Materie is particles en particles is een van die, is die kleinste vorm waarin materie opgebreek kan word. Materie het drie fases waarin dit voorkom. Materie kom in 'n vaste vorm voor. Byvoorbeeld, soos jou prit, jou boek voor jou, die tafel waarop jy sit, die tas wat jy dra. Dan kom materie kom in vloeistof vorm, soos die water wat jy drink, of die koeldrank, of die melk, of vanaand as jy daar koffie drink, dit is vloeistofvorm. En dan kom materie in 'n gasvorm ook voor. Dis byvoorbeeld soos as jy 'n ballon opblaas, die asem wat jy, die suurstof wat jy inasem, dit is alles gasse. OK, so dis die drie fases van materie: vaste stof, 'n vloeistof en 'n gas. En as ons kyk na die partikelsamenstelling, sal hierdie die samenstelling wees van die partikels in 'n vaste stof. So partikels beweeg rond, maar in 'n vaste stof het hulle 'n vaste vorm. Ons gaan nou by die eienskappe en die definisies van hulle elkeen uitkom. So dit is hoe die partikels in 'n vaste stof sal lyk. Dit is hoe die partikels in 'n vloeistof sal lyk. En dit is hoe die partikels in 'n gas sal lyk. So dit gaan maar oor die spasies tussen die partikels in materie. Ons kyk na die volgende skyfie, die rangskikking van die partikels in vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. OK, so hier het 'n paar woordjies wat ek eers vir jou net wil sê. Saamgepers beteken saamgedruk. As ek iets kan saampers, dan druk ek dit saam. Partikels is die kleinste deel waaruit 'n stof bestaan. Materie, in die blou blokkie van alle materie, sê dan dat alles op aarde bestaan uit materie uit. So vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. OK, en dan ook die digtheid is hoe naby die partikels aan mekaar verbind is, of hoe naby hulle aan mekaar is. Onthou gou, partikels beweeg rond. Ons oë kan nie sien hoe partikels rond beweeg nie. Ons kan maar net die manifestasie sien in ons alledaagse lewe daarvan. So kom ons kyk gou na die rangskikking van partikels in vaste stowwe, vloeistowwe en gasse. Eerstens, in vaste vorm, in vaste stof het partikels 'n vaste vorm. Daarom, byvoorbeeld, as jy jou prit laat val op die grond, dan verander hy nie vorm nie. Hy bly dieselfde, jou boek bly dieselfde, die tafel bly dieselfde, want die partikels het 'n vaste vorm. Hulle is naby aan mekaar, vaste vorm, die vorm verander nie. By vloeistowwe het partikels, het hulle 'n spasietjie tussen mekaar. So vloeistowwe het nie 'n vaste vorm nie. As ek coke in 'n glas ingooi, dan neem dit die vorm van die glas aan. So dit lyk soos die glas, die rangskikking van die partikels, of dit lyk soos die die vorm van die bottel. Hetselfde met gas. Gas het ook nie 'n vaste vorm nie. Daarom die partikels in 'n gas vul die hele houer. So as ek gas in 'n ballon sit, dan vul die gas die hele ballon. Of dit vul die hele koeldrankbotteltjie waarin dit voorkom. So dis belangrik om te onthou. As ons kyk na die vaste, as ons kyk na die eienskappe van elkeen van hierdie, as ons kyk na 'n vaste stof, het 'n vaste vorm en kan nie verander nie. Partikels kan nie naby mekaar beweeg nie. Dit kan nie saamgepers word, vaste stowwe nie. Dit het 'n vaste volume en 'n hoë digtheid. OK, so dis die eienskappe. As ons kyk na die eienskappe van 'n vaste stof, is hierdie die eienskappe van 'n vaste stof. Dis 'n prentjie van hoe vaste stowwe se partikels lyk, en hulle het 'n vaste vorm. Nommer 1, partikels kan nie beweeg
kan nie eintlik baie beweeg nie. Dit kan nie saamgepers word nie. Dit het 'n vaste volume en 'n hoë digtheid. As ons kyk na partikels in 'n vloeistof, dan kyk ons na hierdie prentjie hierso. Partikels in 'n vloeistof lyk so. Dit neem die vorm van die houer aan. Die partikels kan so effens beweeg en dis hoekom water kan vloei of die water as jy dit uitgooi dan loop het. Ok, dit kan nie saamgepers word nie. Daarom gebruik ons vloeistof, as ons praat van hidroliese kragte en so aan, dan gebruik ons vloeistoffe. Dit het 'n vaste volume en 'n medium digtheid. En ons kyk na gasse, die prentjie van gasse is die prentjie wat jy hierso voor jou sien. Partikels neem weer eens die vorm van die hele houer aan. Partikels kan verby mekaar beweeg. 'n Gas kan saamgepers word, as ons dink aan, ons kan 'n ballon in mekaar indruk, of 'n bal, as jy 'n bal skop, dan kan die bal beweeg, maar die vorm, hy verander so 'n bietjie vorm, as ons dink aan, byvoorbeeld, as jy 'n inspuiting het, en jy druk die punt van die inspuiting toe, en jy druk die achterkant, dan kan jy hom nog steeds indruk, dit het nie 'n vaste volume nie en dit het 'n lae digtheid. So, dit is die eienskappe van vaste stowwe, van vloeistowwe en van gasse. Verdere eienskappe hiervan, as ons verder gaan kyk, vaste stowwe, die particles is baie naby aan mekaar, baie klein spasies, kan nie vrylik rondbeweeg nie, vibreer op 'n vaste posisie, dan vloeistoffe, particles is naby aan mekaar, is nader aan mekaar, groter spasies tussen die particles, en dis hoekom dit vloeistof kan vloei, beweeg vrylik, vibreer vinnig, en dan daarom kan vloeistoffe vloei, en dan by gasse, laaste eienskappe van dit is, particles is ver van mekaar af, dat is groot spasie, en partikels kan vinnig en vrylik rondbeweeg. So dit is die eienskappe van vaste stowwe, van vloeistowwe en van gasse. As ons kyk na hoe vaste stowwe verander, dit kan altyd verander hierdie drie fases, as ek byvoorbeeld water sal vat, die vaste vorm van water sal ys wees, die vloeistof vorm van water sal ons nou water wees soos die vloeistof, wat ons altyd ken en wat ons drink van, en dan die gasfase van water sal dan wees as ek water verhit en het vorm stoom. So, van vaste stof, verander van 'n vaste stof, dit smelt en het verander na 'n vloeistof toe, dan as jy water dan verhit, dan verander dit na 'n gas toe. As jy hierdie fase wil verander, dan moet jy die gas laat afkoel, dit kondenseer dan en vorm dan weer water, en as jy dit dan gaan vries, dan vorm het weer 'n vaste stof. Ok, so wanneer ons water in 'n vaste vorm het, kan het deur smelting verander na vloeistof toe, dit precies dan alles wat ek hier gesê het. Ok, die tweede punt is, wanneer ek water verhit, verkeer het na vloeistof weer, na gas toe, wat stoom is. Ok, nou kan het weer afgekoel het, ons noem het condensatie, net soos ek gesê het. Ok, en as ek dan weer dit wil verander na vaste stof toe, dan moet ek dit bevriesing, of net vries in die vrieskas. Denk aan 'n ysblokkie, soos wat ek vir julle gesê het. So, dit is hoe water se fases verander.